Hallo maats, dis ek, Flippie. En ek, Glippie, van Flippie en Glippie. En vandag is ons hier om bossies te soek. Ons het jou en ons soldate se hulp nodig om bossies te soek. Nou waar gaan ons bossies kry? Ek dink ons het 'n soldaat nodig om ons te help om die onkruid te kry. Daar's hy! Hy het hom gekry. Kom saam. Regtig, hy het hom gekry. Nou maatjies, het julle geweet, as ons 'n bossie uit die grond uithaal, moet ons seker maak ons haal hom met wortel en al uit die grond uit. Anderste groei hy terug. Glippie, wys ons hoe. Maatjie, laat ek en my soldate jou wys hoe ons die ding uithaal. Glippie, dit lyk darm nie soos baie harde werk nie. Nou maatjie, soos jy gesê het, is dit baie belangrik om hom met wortel en al uit te haal. Anderste kom hy net weer terug. En as hy terugkom, maak hy al die grasies om die bossie dood, want hy vat al die voedingswaarde uit die grond uit. En ons hou nie daarvan nie. Glippie, het jy geweet wat se sinoniem vir bossie? Dis mos mossie. Nee, maatjie, dit rym net. Oh. Dis nie mossie nie, dis onkruid. Onkruid. Nou kyk hier, maatjie. Ek het hom. Kyk daar. Yes. Ja, kyk hoe lank is hy. Glippie, dis darm maar 'n lang wortel daar. Dis verskriklik. Nou maatjies, as jy by jou huis kom en daar's 'n bossie in jou tuin, roep vir mamma of pappa om jou te kom help om die bossie uit te haal. Tot 'n verdere keer, maatjies. Flippie, dink jy die maatjies het van ons video gehou? Definitief. Maat, vir meer opvoedkundige video's, like en subscribe op ons kanaal. Sien jou later. Bye.